een beetje freaky. Alleen, jij moet lopen. Alleen, jij moet lopen. So, Madeleine sit in haar, ek is een steltstoelkie, want, sy is een stelt. Kijk, Madeleine operate op efficiency, en toe is haar nie koffie, efficiency en koffie, en toe is haar nie koffie vir oggend nie. Want? Want hulle die koffie weggevat. Want? Want dis wat gebeur het. Want? Want wat? Definitief, definitief my skuld, ek het vir hulle gesê, asseblief vat die koffie weg, ja, anyway, hierdie is ons laatste dag, ons gaan breakfast eet en dan check ons uit en ons het koffie drink, dan breakfast en ons net absolutely amazing tijd gehad. Sal mense moet, ja, sal met amazing mense, amazing staff, amazing faciliteite, Madeleine, jy gaan oor my ry. So ja, dit was amazing. Oké, so ons nou by Shingalana Guest House gestop. Ons gaan nou vir ons Blyde Rivier Canyon of Panorama Route route nou gaan en ons opteller is nou hierso. So ons is baie excited oor dit. Okay, so ons is nou hier so by Lisbon Falls en dit is absolutely freaking amazing. En ons het die drone opgesit het, maar die wind werkelijk is al nie. So ons het besluit om het nie te doen nie, maar die plek is flipping beautiful. So ons staan nou hier so en dit is absoluut insane. Hierdie plek is so beautiful en sal regtig aanraai dat julle hier 'n draai moet kom maak. Okay, ons nou hier so by die Blyde Rivier Canyon en die drie rondhavels. Dit is absoluut insanely mooi. Dit is die derde grootste canyon. Die enigste? Die grootste groen, kijk. Dis. So, by die Blyde Rivier Canyon, reg achter ons is die drie rondhavels. En, yes, jy moet dit beleef, camera kan nie vasvang hoe amazing hierdie plek is. Dit is absolutely insane. The three rendezvous represent the three wives of the chief. Wow. So what happened is the Zulus and the Swatis, you know, when they fight in spears. Sutus, it's a different story. They would climb up to the mountain and then wait for the enemy. So the enemy comes, start climbing. Once they see that they're halfway through, the Sutu start pushing boulders down. Mufflup. Ons sal weer hier naartoe moet kom. Dit is insane. So, ons wil enige met aandraai, kom ook een draai, want dit is absolutely insane. Ons het een bykie gevat hier so na potholes toe. Potholes, toe sê ons vir hom, daar is baie waar ons vandaan kom, in Johannesburg, Boksburg, in die pad. Apparently is hierdie slightly anders. So ons gaan nou in. In die dag wat jy loop en dan kry mense wat jy ken nie, woepa! We'll be right back.
Siri Potholes is absoluut insane, soos al die ander plekke ook. Ek moet gaan swem, maar apparently mag ons nie. Ek verstaan nie hoekom nie. Ek dink dit is so overrated. Maar, en ek het obviously die guts om 50 meter af te spring. Easy, easy. So al wat my keer is hulle, en hierdie feit dat ek bang is, hoogtes. Ons volgende stop is hier so by Berlin Falls. My Engels maak jy dit. So dit is nogal mooi hier so. Nie so mooi skyn nie. Oh. Maar anyways, hier so by Berlin Falls en dit is ook absoluut amazing. Ons is hier so by Pinnacle Rock. Die Weergalm so 'n bietjie, ja. Ja, so baie awesome. Ons is bietjie natuur want God's Window het ons gemis as gevolg van die mis. Ek so bly dit gevang my engel. En nou ja. Ons sien dit nie. Anyway. Ja, so ons by Pinnacle Rock, het word ons bietjie natuur gebring as 'n surprise. Ek het een probleem met hierdie. Ek is 'n wapen. So mag ek dan nie wees nie, ek weet nie. Daar is ons sy, nou los hy my alleen die boe. What a champ, Madeleine, what a flippin' champ. Well, hello Madeleine. Hello. Los hy my alleen, what a champ. Daar is ons span, Madeleine. Was ook nie jy is vergeef. Hier lyk soos 'n awesome menja plek. Is met ander woorde, en ek wil ons kinders het, gaan ek moet ons kind daar staan. Ek dink jy Madeleine moet nou daarvan weet nie. Ek dink sy kan na die tyd daarvan uitvind. Dit is beter om verskoning te vra as toestemming. Cool, so hierdie was ook weer ons awesome. Yep. Waterval is beautiful. Yep. Ek dink miskien ek gaan dalk weer hierdie kant toe kom en dan Madeleine vra om weer om uit te trek. Ek moet my uitvra. Ek sien jou vra om te keis weer hierso. Obviously. Ek het nog 'n treat gevat. Ons is nou by Graskop Gorge, ons gaan by lift af en allerhande goeders. So ek is al excited oor dit. Madeleine betaal vir ons. Dankie liefie, oor die heer, jy is jou ouder. Hier is het onrus, no jumping or running. Dit is nie my pa nie, maar ok. Ok, hier is bietjie freaky. Madeleine, jy moet loop. Madeleine, jy moet loop. Noters. Madeleine, ek freak uit. Ek sien so. Wat is die... Nee, ek hier om en jy dit net. Met jou masker af. Ek wil nie eens hier. Dankie. Loop net. Nee, nie eens gaan oor. Ek heb my lijn kou. Kom met. Ek kyk hier links of rechts nie. Ek sal alles kyk op die video hierna. Madeleine, jy moet loop. Hou op speel. Madeleine, ek kom nie loop.
1. Hoe lekker is. Waar die vent? Ik ben niet zeker. Ben ik je eigen besef? Nou niet. Terwijl ons over die flippend brug loop, ek sal nie vir 'n chop swaai nie. Daar is geen manier nie, maar lyn loop. Ek hoor. Dit is weg. Hou op. Laat die ding op. Hou op. Is weg. Ek hoor jy nie om nie, dit is weg. Okay, is veilig, ek sien kyk. Ek dink jy daai goed hanteer. So goed hanteer. Nou, hier, die ripas en die strijd sê om die draaie, daar moet ek een samenskip vir dit. Anyway, hierdie is absoluut insane, van freaking love it. Ja, so ons gaan nou hier onder na die waterval toe, kyk want ek het toe geswing, sorry sê, maar, ek het hier die blare, is okay, ek gaan nie oor die ou nou nie. Anyway, ek het toe geswing tot onder. Dis hoekom ons nou onder is. Dis al ons onder gekom het. Weer in die blare. My bad, maar ons is nou oor my chops. Die lucht alleen naar gesien het. Ik denk dat ik zeker niet verder gaan. Oh, wat een angel, ik zie het. Ik denk dat die dinosaurus nog hier. Die is definitief nog dinosaurus. Ja, so, ons het nou ons laatste draaitje gemaakt, stopgemaakt hier bij Graskop Gorge Lift Company. Dat was epic. Ik het geswing, het was amazing. Madeleine lift gevat, maar dit was awesome shoes. Beautiful en ek soortuig, is altijd soortuig. Die 17 nog dinosaurs. Dinosaurs is hier.